Ek wil graag vanoggend met u gesels oor stopplekke in jou lewe. Wie verhou daarvan om te stop? Ek dink nie. Kyk, as ons eers aan die gang is, nee, dan wil ons nie gestop word nie. Ek onthou toe ek baie many moons back, soos hulle sê, atleet was, langafstand atleet. As jy eers stop, dan sukkel jy weer om aan die gang te kom. So die beste is om aan die gang te bly. Jy weet, ek het altyd gehardloop, dan is daar een paal, dan sê ek, ek is so moeg, maar nog net tot by die paal. En as ek by die paal kom, nie nog net tot by die boom. Jy weet, en nog net tot daar, en as ek sien, as ek by die wetpaal. Jy weet, en so wil een mens graag aan die gang bly. Een mens wil nie graag gestop word nie. Maar het is toch so dat ons in die lewe baie keer gestop word, wanneer ons nie gestop wil word. En hoe hanteer ons dit? Wie van julle word gestop? Jy weet, ons kom nou april van Gautengse kant af gery, en toe ons so Beaufort West inry, toe spring hierdie man voor my uit. En hy stop my, wie in jou maag? Maak soms so'n hol gat, net so'n draai. Al weet jy, jou kar, sy bande is reg, en jou alles is reg, en hy trek my af van die pad af, jy weet, en nou sit ek gerus, ek haal so lang my licentie uit, jy weet, dis wat hulle ons nou maar soek, want ek was aan een klomp politie blokkades al toe, as Gauteng toe is, en ooral so, ek is reg, en hy stap om die kar na die licentie toe, en hy kom so staan, hy sê, meneer, is jou licentie in die kar? Ek sê, nee, my licentie is mos daar. Nee, sê hy, ek sê nie, man, ek klim uit die kar uit, maar ek is, weet, ek is skoon versla, kyk, nee, maar my licentie het verval, jy weet, vorige maand, ek sê vir hom nie, hy het seker achter al die ander licenties ingeval, ek haal al die licenties, hy sê, haal uit, jy weet, ek haal al die licenties uit, ek sê, nee, wraggies, ek het nie een licentie hernie, nie, ek het my sleepwase licentie, ek gedog as die kar, en ek het nooit die licentie van die kar hernie, en ek ry, en ek was, hoeveel politieblokkades, niemand het raak gesien nie, maar ek wou nie graag gestop word daar nie, want die gevolge daarvan is dat ek nou Engse boete moes betaal, jy weet, as gevolg daarvan. So, om gestop te word is nie altyd lekker nie, maar daar is baie stopplekke in die lewe wat ons van moet kennis neem, en baie keer het die stopplekke een negatiewe konnotasie. Die stopplekke veroorsaak dat jy somtyds net wil bly sit. Jy weet, as jy is moedeloos, jy kom en jy sê, man, tot hier toe en nie verder nie. Ek gaan net tot hier kom en nou gaan ek sit. Kom op daai stoel met al die stopstrate op, stoptekens op. Ek gaan net bly sit, moedeloos. Of jy voel soos, dit is nou die einde. Daar is nie vir my eintlik 'n pad verder nie, ek het nou gestop en dis nou die einde. Maar ek wil hê jy moet weet, wanneer dit jou einde is, is dit eintlik God se begin met jou. Jy weet, dan wil God eintlik jou hand vat en met jou 'n pad verder stap. Daar is by God nooit 'n einde nie. God is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Hy is vir altyd en altyd is hy daar, vir jou en vir my. Ons wil nie graag hierdie jaar oor hê, of die vorige jare oor hê nie. Die kerke sukkel nog om by te kom. Ek praat met pastoor en hulle sê vir my, weet jy, ek moet amper een nieuwe gemeente van vooraf begin bou, want die mense het so gewoond geraak om by die huis te sit. Hulle kyk nou maar die preke op TV en op stream, waar dit gestream word, en ons sukkel om die mense terug in die kerk te kry. Ons wil nie graag dit oorhê nie, ons wil hê daar moet iets niets gebeur. Ek is bly die ding het gebeur, want die kerk moet begin nie dink. Daar is een nieuwe dimensie in die kerk en in die geestelike wereld, wat ons moet ontdek. En partykeer bring die Here ons by 'n stop, sodat ons weer niet kan dink. Jy weet, ons verval so in 'n gewoonte, daar is nie 'n groot verskil tussen 'n graf en 'n groef nie, jy weet, die een is net bykie dieper as die ander ene, maar broer en sister, weet julle, ons raak in 'n gewoonte van godsdienst. Die Here het dalk ons bykie tot 'n stop gebring, dat ons weer kon waardeer dit wat ons het. Ons is bevoorregd om die Here te kan loof en te kan prys. Weet julle, hoe voel het in lande waar
die deure van kerke toegemaak word, godsdienst verbied word, mense vervolg word. Ons in Suid-Afrika is nog geweldig bevoorreg. Die Here is vir ons goed. Al 11 ons amptelike tale het 'n volledige Bybel in hulle taal beskikbaar. Ons is so bevoorreg bo baie duisende of honderde ander lande. Daar's Bybelgenootskap is in 200 ander lande is hulle betrokke. So ja. Ons is moeg. Wil nie meer aangaan nie. Ons raak moedeloos. Ja, selfs krities. Jy weet, baie keer as ons tot stilstand kom, raak ons krities. Want partykeer as ons aan die beweeg is, is ons so besig met die dinge van die Here dat ons nie tyd het om te stop en die fout in ander mense te begin soek nie. Jy weet, iemand wat sit, is partykeer iemand wat 'n kritiese gees ontwikkel. Want hy kom sit om te kyk, het die pastoor daar 'n bietjie oordentlik voorberei vir vandag. Jy weet, is die sangers dan op die plek waar hulle moet wees vandag. Jy weet, ons is partykeer so krities. Wanneer ons tot stilstand, toen ons kom sit partykeer in die kerk. Ja, daar is vrese, wanneer ons tot stilstand gebring word. Dis negatiewe dinge, daar is onsekerheid, wanneer ons daar kom. Daar is ongeloof wat ontstaan, en ons sien nie kans vir die toekoms nie. Maar ons het gesing, because he lives, I can face tomorrow. Omdat hy lewe, sien ek kans vir môre. Maar ek wil jou sê, baie keer gaan sit ons en ons sê, wow, ek weet nie verder nie, ek ken nie die pad verder nie. Maar dan dank die Here, daar is ook 'n paar positiewe dinge aan om gestop te word. Een paar positiewe dinge. En dit is om te rus vir die uitdagings wat voorlê. Jy weet, baie keer hardloop ons so, dat ons so moeg raak, en as die uitdaging kom, het ons nie meer asem en krag om die uitdaging te kan hanteer nie. Partykeer bring die Here ons bietjie tot 'n stop, sodat ons 'n ruskansie kan kry om net weer te sê, ek weet hier's 'n uitdaging wat kom, maar met my Here aan my kant, soos Dawid sê, spring ek oor 'n muur. Ek is vir geen vyand bang wanneer die Here aan my kant is nie. 'N positiewe ding. Wanneer jy partykeer gaan sit, skraap jy moed by mekaar vir die nuwe uitdagings. Jy weet, partykeer is die uitdaging te groot, en dan sê jy nie, Here, wag, dat ek eers bietjie sit, dat ek eers bietjie rus, want ek wil moed by mekaar skraap om hierdie uitdaging aan te pak. Partykeer waarsku en beskerm die Here jou teen gevaar, deur jou tot stilstand te bring, deur jou te stop. Ek het partykeer, dan is ek so hastig, en dan vergeet ek iets by die huis, en dan draai ek om dit te gaan haal. En as ek ongeduldig met myself, en ek is laat, en dan ry ek, en dan kry ek 'n hengse ongeluk voor, en dan besef ek, miskien kon ek in daai ongeluk gewees het. Maar die Here het my gestop, die Here het my gekeer, en het my beskerm teen gevaar. Hoe sal ons altyd al die gevaar ken? Weet julle, ek wonder by hoeveel gevaar loop ons elke dag verby, sonder dat ons dit besef. Want die Here hou ons in sy hand. Hy sê, as julle in my hand is, sal niks of niemand julle daaruit kan ruk nie. Julle is veilig in my hand. Ek wil jou sê nie, as die duivel kan jou daarby kom nie. Want jy is veilig in Gods hand. Veilig in die Here se hand. Ja, partykeer bring die Here jou tot stilstand, sodat jy hom kan herinner aan sy beloftes. As mos in Jesaja sê hy, herinner my aan my beloftes. Partykeer wil jy graag net die Here bietjie herinner aan die beloftes wat hy vir jou gemaak het. Maar die stop is nie altyd negatief nie. Dit kan altyd positief wees. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, God se stopplek is altyd 'n deur na iets niets en iets groters. Altyd. God stop jou nooit en los jou net nie. Hy stop jou en is altyd 'n deur na iets niets en iets groters. Wanneer die Here jou stop, is dit altyd positief. Altyd positief, want ons dien 'n positiewe God. Ek dank die Here daarvoor. Daar is nuwe hoop vir jou. Daar is nuwe horisonne vir jou. Daar is nuwe visies vir jou, wanneer die Here jou stop. Dan sê hy vir jou, man, kyk,
Ek is die een wat die paaie vir jou gelyk maak. Ek maak 'n pad in die woestyn waar daar geen pad is nie. O, ek dank die Here. Hy sê, hy maak die heuwels, maak hy plat en die dale vul hy vir ons op. Ons God is 'n wonderlike Here. En ek wil hê ons moet dit besef. Hy sê vir ons man, ek wil vir jou groter seëninge wil ek vir jou gee. Efesiërs sê, hy kom seën ons met al die geestelike seëninge wat daar in die hemel is in Christus Jesus. Ek weet nie of ons regtig besef hoeveel seëninge is dit nie. Broer en suster, al die geestelike seëninge in die hemel in Christus. Ek en jy is 'n voorreg vanmôre. Ons word nooit deur die Here gestop en dan gebeur daar niks verder nie. Nooit. Ons word nooit deur die Here gestop en daar gebeur niks verder nie. Daar is altyd iets verder, 'n deur na iets nuuts, 'n deur na iets mooier. Die lewe, sê die Bybel, is 'n gejaag na wind. In die weermag het ons altyd gesê, jy weet, hurry up and wait. Weet, ken julle daai gesegde? Man, jy's daar, jy lê nog op jou bed, lekker in rus, man, dan kom skreele ja op jou, jy weet. Kom, jy moet hardloop, na my aantree, jy's ons hardloop. Jy kan nie vinnig genoeg in daai kom, dat jy in die squat kan gaan staan nie. Jy weet, en dan staan jy, en dan staan jy 1 of 2 ure en wag, vir iets om te gebeur. Jy weet, ek was in die AME, ek meen, ek kan getuig daarvan. Dan wag jy, ek dink lockdown het amper so iets gevoel, nee. Ons het tot stilstand gekom, en nou gebeur daar niks. Nou gebeur daar niks. Maar jy weet, hierdie vorige stelling, hurry up and wait, word deur God omgedraai. En Jesaja sê, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, en hulle wandel en word nie mat nie. Jy sien, die lewe laat jou eers hardloop en dan laat dit jou wag. God sê, wag eers, en dan sal jy hardloop, en dan sal jy krag kry en oorwinning. Wag op die Here, sê Psalm 27, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Broer en suster, moenie laat stopstrate jou, wanneer die Here jou stop, jou bekommer nie. Want daar is iets wonderliks vorentoe wat vir jou wag. Wonderlik. O, Abraham, hy kom maar op die berg, en hy moet 'n ding doen wat verskriklik is. Die Bybel sê, Abraham het 'n rou geskreeu gehad tot God. Hy was so hartseer oor dit wat hy moes doen. Hy het tot 'n stop gekom op die berg Moria. En hy moes Isak offer. Hy het nie geweet wat ek kan doen nie, want sy visie, sy horisonne, dit wat hy altyd na gekyk het, het nie gerealiseer nie. Maar God maak vir hom die deur oop na die verbond, na die beloftes van Abraham. En God bevestig net weer opnuut vir hom sy beloftes. En ek dink, nadat hy daardie rou gehad het, daardie geskreeu, daardie geroep na God, en God voorsien, en hy hoef nie vir Isak te offer nie, daar is 'n ander offer in Isak se plek, toe kon Abraham weer die visie sien, die droom sien, dit wat God vir hom beloof het, hy het die sterre aan die hemel gesien, soos wat sy nageslag sal wees, die sand aan die see, soos sy nageslag sal wees. Daar was vir hom oorwinning, deur daardie wagproses wat hy gehad het, 'n verskriklike proses. En miskien was daar beloftes in jou lewe wat die Here gemaak het en vir jou gesê het, en nou kom hy, en daai beloftes kom nie waar nie. Miskien moes jy daai belofte dalk offer. En jy sien nie kans daarvoor nie. Maar die Here wil vanoggend jou sê, man, staan net so 'n bietjie stil. Ek wil jou net weer herinner aan my belofte aan jou. Ek wil jou net weer herinner dat ek die God is wat lewe, die God is wat voorsien, die God wat vir jou net die beste wil hê, al die seëninge vir jou wil gee.
Als ons kyk na Jakob, dan sien ons Jakob stop by Bethel, want hy vrees en hy skaam vir sy verlede. Hy hardloop weg van sy gesin af, hy het sy pa bedrieg, hy het sy broer verkul, hy het sy eersgebore reg uit. Hy is een leenaar, hy is een bedrieger. Hy is teleurgesteld in homself, hy vlug weg uit sy vaderland uit, nie net uit sy vaderhuis uit nie, maar uit sy vaderland uit, vlug hy. Maar hy kom by 'n stopstraat in sy lewe, waar God hom tot stilstand bring, en alles het in sy slaap, wanneer God met hom praat, en hy die droom sien van die leer na die hemel, en die hemel vir hom geopen is. En God net weer op niet beloftes vir hom maak van 'n geseënde toekomst wat op hom wag. Soveel so dat hy sê, die Here is op hierdie plek en ek het dit nie eers geweet nie. Hierdie is niks anders as die huis van die Here nie. Broer en suster, is nie wonderlik om op so 'n plek gestop te word nie. Jy het dalk vrees in jou lewe vir jou verlede. Jy is dalk skaam oor dinge wat jy gedoen het, en gedurig kom die duivel en hy kla jou aan, hy treiter jou oor die goed wat jy gedoen het. Ek wil volgend vir jou sê, wil jy nie by die stopplek waar die Here jou vanmôre uitbring, net sê, ach Here, dankie dat daar 'n toekoms is, dankie dat ek oorwinning in U kan hê, dat ek nie die verlede hoef te vrees nie. Hy sê, U vergewe my sonde en my skuld, so ver soos die weste van die ooste, kom nooit weer by mekaar nie. Die Here is 'n groot God, en ek wil hê jy moet dit vanmôre, moet jy dit weet, Genesis waar die Here dan met Jakob oor daai praat, maar hy stop vir Jakob ook by 'n tweede plek, toe Jakob vrees vir sy toekoms. Onthou julle by die Jabok rivier, Jakob is besig op pad terug na sy vaderland. Hy moet nou weer sy broer, wie hy bedrieg het, moet hy weer face. Hy moet hom in die oë kyk. Maar Jakob sien nie kans nie, want hy vrees die toekoms. Hy is bang sy broer gaan hom doodmaak. Hy soveel so dat hy klomp geskenke saamstuur vooruit. Maar hy bly by die Jabok rivier. En ons weet daai nag toe stoei hy met die Here. En hy sê, Here, ek sal U nie laat gaan voordat U my nie geseën het nie. Ek sal U nie laat gaan nie. Ontmoeting met Esau het positief geëindig. Onthou jy, toe hy daar by Esau aankom, hy is nou bevrees, hier kom Esau. En Esau sê vir hom, man, hoekom stuur jy vir my al hierdie geskenke? Ek wil nie jou geskenke hê nie, want ek het baie, ek het dit nie nodig nie. En wat sê Jakob vir hom? Nee, ek wil het vir jou gee, want jy weet, ek het volop. Ek vraag vir jou vanmorgen, het jy baie, of het jy volop? Daar is een groot verskil. Volop is Godse taal. He is El Shaddai, the God of plenty. Hy het gekom om lewe en oorvloed te gee. Meer as wat ons kan hou, meer as wat ons nodig het, het God gekom om vir ons te kom gee. En dis die taal. Man, as jy dalk vir jou toekoms vrees, moenie, because He lives, I can face tomorrow. Ek is in Godse hand, en ek weet die toekoms gaan mooi wees vir elkeen van julle. Ek luister volgend na die profesie wat uitgaan, en ek sê, ach Here, dankie vir seëninge, dankie dat U vir ons moed gee en optel. Israel kom ook by stopplekke. Moses trek met die volk, en hy staan op die grens van Kanaan. Hy moet nou hierdie land ingaan. Nou stuur hy verkenners in, en hulle kom terug, en hulle het 'n negatiewe boodskap. Jy weet, hierdie ouens hier binne is soos reuse man, ons lyk soos springkane in hulle oë, en miskien voel jy ook dalk so. Jy voel ook dalk dat die duivel en die probleme in die goed vorentoe soos reuse lyk.
Maar je weet, dat is de tweede keer wat gestopt wordt voor Kanaan. En dit is Joshua. Hij stopt, is diezelfde, die volk. Hij stopt op diezelfde plek. Hulle moet weer ingaan, hulle stuur weer verkenners. Diezelfde land, diezelfde reëse, maar hulle het 'n ander gesindheid. Hulle het diezelfde hindernisse, diezelfde reëse, maar een ander gesindheid. En jy weet, een gesindheid verander so baie aan je omstandighede. Ek wil jy moet het weet, as jy een negatieve gesindheid het, man, gaan je omstandighede dit bly. Maar als je een positieve ingesteldheid, een positieve gezindheid hebt, dat is niks wat kan standhou voor dit nie. Mag die Heere jou sien. Joshua 1, hy sê, wees sterk en volmoed. Wees net baie sterk en volmoed. Ek wil vanoggend vir jou sê, man, die duivel kan maar opgeblaas wees soos een leeuw. Die Bijbel sê, hy loop rond soos een brullende leeuw. Nou, hy is nie een brullende leeuw nie. Ek ken net een leeuw, en dis die leeuw van Juda stam. Dis Jesus Christus, halleluja. Die duivel is nie die reus wat hy wil voorgee nie. Hy blaas hom so op, dat jy so vreesbevange raak. Mag die Heere help, dat jy volmoed sal wees, dat jy sterk sal wees, en sterk sal staan in die Heere. Hy sê, elke plek waar jy jy voetsool sal trap, gee ek aan jy. Oh, jy is een geseende van die Heere, weet het. Paulus kry een stopplek in sy leven. Paulus is op pad na Damascus, hy het briewe in sy sak om die christene te vervolg en dood te maak, maar jy weet, God stop hom. Sommer, hy val sommer langs die pad, blind neer. Jy kan nie eens sien nie, soos, blind, want God het een plan met Paulus. Hy dink hy doen die regte ding. Jy weet, baie mense dink hulle doen die regte ding. Baie keer gaan ons maar net kerk toe, omdat ons dink ons doen die regte ding om kerk toe te gaan. Broer en sister, dit gaan nie vandag oor kerk toe gaan nie. Dit gaan vandag oor jou verhouding met die Here. Jy weet, daar is te veel mense wat sy naam op een kerkregister is, en ek kom by baie gemeentes, en dan sê hulle vir jou, man, ek het 600 of 800 lidmate, maar daar is dan net 200 mense. Jy weet, daar is soveel mense op die boeke van die kerk, maar dis nie waar oor dit gaan nie. Dit gaan oor jou verhouding met die Here. En baie keer moet die Here bietjie mense tot stilstand ruk, sodat hulle kan besef, man, ek is nie net een nommer in die kerk nie, ek is nie net een boeklidmaat van lede in Christus nie, nee, ek is die kerk van Jesus Christus. Jy weet, ons praat so verkeerd. Ons sê baie keer, ek gaan kerk toe. Jy weet, wie is verkeerd om te sê, ek gaan kerk toe? Hierdie is een gebouw, is nie kerk nie. Wie is die kerk? Nie so. Ons praat reg, as ons sê die kerk kom uit. Want dan gaan ons huis toe, die kerk gaan huis toe, die kerk kom uit. Broer en sister, jy en ek is die kerk. Jy en ek is die kerk. En mag ons besef, weer eens opnuut, die Heere wil dalk ons richting bietjie verander, ons denken bietjie verander, ons doel en ons roeping bietjie verander. Miskien is jy jarenlang, jy weet ek is oor die 40 jaar in die voltydse bediening. Ek het onder die kerkbanke groot geraak van die AGS. My opa Grootjie, hy was een van die baanbrekers van die AGS. Hy was saam met John G. Lyk, Daan van Vuren, was my opa Grootjie. Daar is een hele hoofstuk in John G. Lyk's boek, wat een hoofstuk net oor my opa gaan. My opa Grootjie. So ek, my wortels kom baie, baie diep uit die kerk uit, en ek het gevind in die kerk, baie keer, sien my mense wat 40 jaar in die kerk kom, dan bid hy nog dieselfde, hy doen nog dieselfde, jy weet, en as jy met hom, sy moet getuig, dan sê hy vir jou, ja, jy weet, 40 jaar terug, toe die Heere my siel gered het, man, ek wil nie weet van 40 jaar terug nie, ek wil weet van nou, hoe lyk jou verhouding nou met die Heere? En die Heere stop jou baie keer, want hy wil weet hoe lyk jou verhouding nou.
Nou, hy wil een nieuwe roeping, maar daar word iets niets geskep in Paulus. Hy sê die oude dinge het voorbij gegaan, kyk, alles het niet geword. Hy het een nieuwe mens geword. Paulus word een van die krachtigste evangeliste wat daar ooit in die wereld was. Paulus, wat Christus vervolg het, toe hy stop, toe God hom stop, toe maak die Here vir hom deure oop, om die heidene te gaan bedien, om oral uit te kom. Hy sê, as ek swak is, dan is ek sterk. Oh, ek wil jou sê, jy voel ook swak man, maar met die Here, ons is meer as oorwinnaars in Jesus Christus. Mag jy en ek dit ervaar. Godse stopplekke is altyd een deur na iets niets. God is altyd een progressieve God, altyd meer, beter en groter. Niks is by God onmoontlik nie. Die Here gaan ons help om die reëse te pak en te verslaan. Want jy weet vanoggend, God is by ons. God is by ons. Hy was by Israel, hy was by hulle in die vuur, hy was by hulle op die berg, by die tabernakel, in die wolkkolom. God was by hulle. Maar jy weet, God is ook vanmorgen met ons. Jesus Christus word gebore in een stal in Bethlehem. En Jesus, God self, kom stap die stofstrate van hierdie wereld. Vir jou en vir my. En hy word God met ons, sodat ons nie kan net sê, man, God sit daar op die troon, hy weet nie wat gaan ek hier deur nie, hy weet nie wat ervaar en beleef ek nie, want in Hebreërs sê hy, alles wat ek beleef en ervaar, het Jesus reeds aan sy lyf ervaar en beleef, maar sonder sonde, sodat hy ons op die regte tyd kan help. Halleluja, is dit nie 'n voorreg nie, is 'n voorreg, God met ons, en ek wil jy moet dit weet, maar dan is het ook God vir ons. Hy sterf vir jou en vir my aan die kruis van Golgotha. Sy bloed vloei vir jou en vir my, sodat ek en jy oorwinnaars kan wees, dat ek en jy gered kan wees, verlos kan wees, nie uit ons goedheid nie, maar uit Godse groot genade en barmhartigheid red hy vir jou en vir my. O, Here, ek kan nie genade regtig omskryf. Is te groot vir my klein verstandjie om dit te kan bedink. Maar is God se stopplek vir homself op aarde, die kruis van Golgotha. Soveel so dat hy sy gesig moes wegdraai van die sonde wat op sy seun gerus het, want ons sonde is als op hom gelê, en God het weggedraai, en Jesus moet uitgeroep het, my God, waarom het jy my verlaat? God het vir oomblikke, het God weggedraai van hom af, terwille van jou en my, sodat hy as mens, wat ook God was, maar as mens, Satan kon oorwin. Dit klink, want anders te, weet, God was nooit in konflik met Satan nie. Is die mens wat in konflik is met Satan. En daarom het Christus as mens, toe God hom verlaat het, in daar die ure van duisternis, het hy na die doderyk gaan sê die woord, die sleutels van die doderyk geneem, sodat ons kan sê, dood, waar is jou angel? Hy het die dood oorwin, as mens, hy het Satan in haar die donker duisternis in sy oog gekyk, want jy weet, Satan is the prince of darkness. Nee, duisternis is Satanse blyplek, maar Jesus het as mens in beweeg in Satanse duisternis en gesê, man, ek vat terug wat myne is, ek red deur my bloed, halleluja, ek verlos mense. God se oop, se deur, se stopplek, is een oop deur, die graf gaan oop, die hemel gaan oop, halleluja, Jesus sit op die rechterhand van God vanmorgen, en hy tree vir jou en my in, en deur die Heilige Gees woon hy vanmorgen binnen in jou, in my lewe, halleluja, die deur
het opgegaan. Sien, altijd positief. Mensen zeggen, oh, die kruis is zo negatief. Hoekom is jullie godsdienst zo negatief? Ik wil zeggen, God eindigt niet bij negativiteit. Nie. Nee, die graf is oop, die hemel is oop. Alles is oop. Jezus kom weer om ons te komen halen. Maar dan wordt hij ook niet net God voor ons. Hij is ook God in ons. Halleluja. Bye bye mensen, mis die gedeelte van God in ons. Die disciples wacht. Die Heere sê, gaan wacht in die boventrek. Julle doen niks, tot ek nie vir julle sê nie. Jeg, wat een wachtproces. Hulle het nie geweet vir hoe lang hulle gaan wacht nie. Ons weet nou hulle 10 dagen gewacht. Nee. Maar hulle het nie geweet hoe lang hulle gaan wacht nie. Hulle het nie geweet wat hulle moet doen daarna nie. Maar je weet, toe God in hulle kom, die Heilige Gees, halleluja, uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag, toe gaan daar vir hulle deure oop. Vir die hele wereld gaan daar deure oop. 3000 mense word op een dag, kom tot bekering, word gedoop. Man, wanneer hulle loop en hulle skade weer net op die siekes val langs die pad, dan word hulle gesond. Paulus, net hulle doeken, Petrus, het doeken op die sieke lee, dan word hulle gesond. Voor die kreupele kan hulle sê, man, kyk vir ons. Silver en goud het ons nie, maar in die naam van die Here staan op en loop. Deure het oopgegaan in een geestesdimensie, omdat hulle bereid was om te stop, toe God gesê het, stop. En ons kom deur Pinkstertyd. En ek wil jou sê, Pinkster is nie net die 10 dae nie. Pinkster is een leefwijze. Pinkster is een belevenis, want God bly in ons. Hy is nie net een rukkie in ons, wanneer ons hier in die dienst is, en as ons uitgaan huis toe, dan is hy nie meer daar nie. Hy is altyd daar. Hy is altyd daar. 2022 is een deur van geleenthede wat oopgaan. Voor jou en voor mij. En ik wil vanmorgen zeggen, ik weet niet wat is jouw omstandigheden nie, maar ik wil jy met een geestes oog zien. God maak een deur oop. Sien dat hij dieren, man, hij skuif somme oop. Hij zal ons niet los nie. Hij gaan saam. Hij wil iets niets laat gebeur. Iets niets. Voor jou en voor mij. Iets niets. Maxwell sê, hij wat die uiteindelijke niet kan zien, nie, wordt een slaaf van die onmiddellijke. Hij wat die uiteindelijke niet kan zien, nie, wordt een slaaf van die onmiddellijke. Ik wil vragen dat jij vanmorgen ons God weer op niet net in jouw leven zal toelaat. Niet net God met jou niet. Niet net God voor jou nie, maar ook God in jou. Here, u in die grootheid, ek kan het niet met mijn klein verstandje bedink, dat die wat zo groot God is, bereid is om in een klein stofdeeltje van hierdie aarde, die ons lauw sy leven, te kan kom leef, en sê, dis die tempel, wat u graag wil hê. Dis die tempel wat u verlang, wat niet met stenen gebouw is nie. Tempel van God, is jy, is ek. Here, onze Here, ek bid, die vanmorgen elkeen sal sien, die elkeen sal toevou. Ons het vanoggend hier by een stopplek gekomen. Maar gee dat ons nie moed sal opgee nie. Ons herinner u aan ons, aan die beloftes aan ons. Ach Heere, ons vrees misschien die verlede, maar ons weet, ons kan het nou los. Want u wil met ons in toekomst stap. En ons vrees ook niet die toekomst nie, want ons weet, u saam met ons in die toekomst. Dankie Heere. Dankie dat u elkeen so omarm met die groot liefde vanmorgen. Hulle so'n bietjie stijf vastdruk teen u, en dat hulle net besef, hulle is kostbaar in u oë. Ons is nie massaproduksie nie. U het ons by ons naam geroep, elkeen, hulle naam geroep. Dankie Here, dankie. O, ek loof u. Ek prys u, Here.
Dank je. Halleluja. Prijs die Here, loof sy naam. Moet nie bang raak vir stopplekke nie. Godse stopplek is altyd die deur na iets niets, na iets groters, na iets beters. Gryp dit aan vanmôre in Jesus naam. Loof sy naam. Dankie. Halleluja.